Hallo maatjies, hallo Frikkie, hallo Ees. Hallo Dominee, hallo maatjies. Hallo Dominee, hallo maatjies. Ek hoop julle het 'n lekker naweek gehad en goed gerus so lang na die lang naweek en sien uit weer na wat vir ons voor lê. Kom ons gaan vandag 'n bietjie lekker gesels oor 'n nuwe verhaaltjie van Moses. Dis 'n baie mooi verhaal en Moses was 'n besonderse seentjie gewees vir God. God se volk het in Egypte gebly en hulle het begin baie word en die farao het nie gehou van God se volk nie. Hy het hulle gesien as 'n bedreiging dat hulle te veel word vir hom. En nou het besluit die farao hy gaan van hulle slawe maak en hulle gaan vir hom moet werk en hulle gaan moet bou en hy gaan hulle misbruik. En op 'n stadium sien hierdie farao maar hoe meer hulle misbruik, hoe meer word hulle nog en hy het begin bang word. En hy het besluit hy gaan 'n verskriklike ding doen. Hy gaan al die babietjies doodmaak. Maar al die babietjies doodmaak, hoe kan hy dit doen? Frikkie, dis verskriklik. Dit is wanneer mens begin uit vrees hierdie verskriklike dinge doen. En toe sit Moses se mamma en kan net vir Moses gekry. Moses is 'n klein babietjie en sy hoor van hierdie planne. En sy word bang want wat gaan gebeur? Haar babietjie, die farao wil hom doodmaak en sy moet planne maak. Frikkie, jy was jy al bang gewees? Ja, dominee, ek was al baie bang in die donker, hoor? Dit is ja, as ons so in die donker lê, dan hoor ons al hierdie geluide en daardie geluide maak ons bang en dan begin ons gedagtes so met ons weghardloop en ons begin monsters en al daardie goed sien. En dan dink ons vir ons verskriklike goed uit, dan word ons nogal bang, né? Frikkie, was jy al bang gewees? Ja, vir alles wat van die dag uit, bang vir al die diere geluide en ander. Is so, diere maak ons bang, slange maak ons bang, baie mense is bang vir spinnekoppe. Vrees en onsekerheid bring nogal baie in ons lewe te weer. So was hierdie Moses se ma nie bang gewees, want hierdie farao wil haar seentjie doodmaak. Sy het die babietjie na arms vasgehou met die mooiste oogies en hulle moes 'n plan maak. En Moses het 'n boetie en 'n sussie gehad met die naam van Miriam en haar Aaron. En hy die met haar Aaron en Miriam en saam met die pa begin hulle 'n plan maak en begin dink wat kan ons doen om Moses se lewe te red. Natuurlik, wat is die eerste ding wat ons begin doen as ons bang word? Wie van julle weet wat begin ons doen as ons bang word? Die Here te bid. Dis hy. Baie mooi, Hes, baie mooi. Ons bid vir die Here want in daardie omstandighede is ons nooit alleen nie. Daar's iemand groter as ons wat in beheer is en hulle bid vir God en sê God moet help met 'n uitweg. En so maak hulle 'n plan, hulle maak 'n mandjie wat hulle met teer smeer en hom seël. Hulle sit 'n sagte kombersie in en hulle sit vir Moses in die mandjie. Dit was soos 'n klein bootjie wat hulle in gesit het. En hulle gaan sit om te bo in die rivier op die dag wat van die farao op in Caesar kom bad. Maar Moses se mamma vir Miriam sê sy sê staan naby dat jy hom kan dophou. Sy wou nie net alleen los en sy sê staan naby dat jy hom kan dophou. En op daardie oomblik toe kom die farao prinses en al haar vriendinne en hulle kom swem. En Miriam begin weer vir die Here bid en sy sê vir die Here: "Here, asseblief gee vir ons uitkoms, help vir ons." En terwyl hierdie farao se prinses en al haar vriendinne, jy sien iemand van hulle hierdie mandjie raak. En hulle roep die prinses en sê: "Kom hier, kom hier." Ou Frikkie en Hes, het julle al 'n babietjie vasgehou in julle arms? Ja, dominee, maar dit is nogal 'n bang gevoel, hoor, as jy's bang jy laat hom val. Dis, maar is dit dan nie 'n mooi gevoel? Ou Frikkie het al gekyk in daai oogies en daai sagte handjies as jy daai babietjie so vashou, né? Ja, dominee, dit is tog te cute. Jy moet sommer dadelik lief vir hierdie klein dingetjie. En hierdie vader se dokter het geweet haar pa wil al hierdie kindertjies doodmaak. Sy het geweet dis 'n broer se babietjie. Maar sy kon dit net nie oor haar kry nie. Sy het sommer dadelik lief geword vir hierdie klein babietjie. En toe begin hierdie babietjie huil. En 'n babietjie huil mos wanneer hy honger is of hy het wat het hy nog? Wanneer hy 'n babietjie nog? As hy doodnat is.
as hy doek nat is, en wanneer nog? Wanneer sy kore seer is. Kore, of as hy bind het. Maar hierdie Moses was honger geweest. En toe sê sy, ek wonder waar gaan ons vir hierdie babietjie kos kry? En daar beantwoord God weer een keer hulle gebed. Hier was iemand wat hom gered het, en hier kom Miriam en sê, ek ken 'n vrou wat vir hierdie babietjie kan kos gee. En so gebeur het dat Moses sy eie mama hom kan kos gee en hom kan voed, en God verhoor hulle gebed. Is dit nie so lekker om te weet, al waar ons bang, God is daar saam met ons. God is groter as dit wat ons bang maak. Ons moet op God kan vertrou. Wat dink julle beteken die woord vertrou? Dink jy? Ons moet glo dit gaan gebeur. Ons moet glo, né? Ja. Maar glo beteken ons om met oorgawe, met alles wat jy het, in God se arms in te spring en te weet, maak nie saak wat kom nie, God is saam met my. Ek val in God se arms. Ek weet God sal my dra. God sal versorg. God sal uitkoms gee. Vertrou is om te weet, al is ek besig om te twyfel, of al is ek is om bang te wees, God sal opdaag met die regte antwoorde op die regte tyd. Ons gaan weer die volgende les bietjie verder in hoop raak, maar kom ons bid saam, dat Here ons sal help met vertrou. Kom ons bid saam. Here, daar is soveel dinge in die lewe wat vir ons bang maak. Daar is soveel dinge wat vir ons geloof kom toets. Daar is soveel vrese. Maar Here, dankie dat ons weet, U is groter as al daardie dinge in ons lewe. En dan wanneer ons vertrou, kan ons met oorgawe in gebed, alles wat op ons harties is, tot U rig, met U praat, Here. En die Heilige Gees, vat ons gebede, en gaan sit dit by God se voete. En U hoor ons woorde, soos wat ons bid. Help ons om te laat besef, ons is nooit alleen nie, maar die God wat alles gemaak het, is saam met ons. Amen. Baba maatjies, baba frikkie, baba is. Baba maatjies, baba doekie, baba